Hi, goeiedag, goeiedag mense. Hier maak ek alweer op 'n fyn aan lekker kos. Daar kook my rys. As maar sommer net 'n fyn aan ietsie lus gaan te maak. Daar is my pan met bietjie olie in. Ag mense, ons noem sommer op 'n fyn aan mengelmoes. Hier is my pakkie wors. Dis eintlik 'n skand om so duur te betaal, maar ja. 'n Glasie water. Bietjie spice, bietjie peper en dan gaan ek 'n blikkie van Checkers curry mix vegetables ingooi. My ui, my knoffel, my beef blokkie en dan is my pakkie green peppers. Nie sterk, lekker soet green peppers nou mense. Gaan vir julle wys as dit klaar is. Alright. Nou ja mense, ek het nog my eie. Daar is my eie, my green peppers en my knoffel ingegooi. En so 'n bietjie braai, maar dit is nou mengelmoes. Ooh, mense, as die geur gaan net weer uitkom. Die geur is lekker. Net so bietjie gaan. En ek moet stukkies worsies ingooi. Dis nou net 'n mengelmoes op 'n Vrydag aan. Mense, dis nou nie lus om kos te maak nie. Almal is moeg, almal is laag gewees vir die week. Net 'n bietjie rustig vas en daar braai hulle nou lekker. Daar is my rys in die gang. So ja mense, so my eie net lekker net braai. Ek gaan dit net ingooi. Jy kan nog 'n bietjie knoffel. Daar is my worsies stukkies gesny. Jy kan nie knoffel ingooi nie, maar ek gooi 'n bietjie knoffel in. Maak nou nie verskil nie. Daar is my suiker. Gaan 'n bietjie suiker ingooi. Nou hierdie curry vegetables, o, hy is lekker. Gaan nou, jy kan curry ingooi of nie curry ingooi nie. Dan af hoe julle wil dit wil maak. Nou mense, daar is my eie lekker bruin. Nou nie te dood bruin nie. O, lekker lyk daai geur net hier uit te kom. Ek het nog nie mix herbs nie, maar ek gaan nog kry as ek iets het. Alright, gaan vir julle wys as alles by mekaar is. Bye. Nou ja mense, het ek nou alles ingegooi. Dit is nou my suiker. Was nou nie hoef, dis nie nodig om suiker in te gooi nie, maar ek gooi nou suiker in. Ek wil nie te sterk hê nie. So daar is nou alles in. Hy moet nou net lekker deurkook. Sê maar soos 15 tot 20 minute. En dan is alles al gaar, sien? Daar is lekker alles in die gemengde groente, die curry sous. Gooi alles net in en dit is tog te lekker. Die geure ruik baie lekker. Alright mense, sien julle later. Bye.